Hallo, my naam is Janine van die Kerk van Radio Kansel en ons is by Vrug van die Gees nommer 6. En as ek dit moet beskryf, sal ek sê dit is om jou lewe met vreugde te spandeer op die welstand van ander. Nou, gewoonlik sou ons sê goedheid moet wees dat iemand doen iets aan my as hulle goed is vir my wat my laat lekker voel of beter voel of gemakliker voel. Jy weet, 'n seën vir my is en so. Maar weer eens, enigiets wat met God te doen het, het 'n ewige waarde. So, dit is nie altyd maklik. Ja, die lekker goed is ook daar, maar dan as 'n ouer, byvoorbeeld, sê maar jy stink ryk. Jy weet nog steeds jy kan nie vir jou kinders alles gee wat hulle oogies sien nie. Jy weet, jy sê vir hulle, my skattie, jy gaan 'n taakies doen, werkies, jy gaan sakgeld verdien, jy gaan spaar totdat jy daai ding kan bekostig wat jy soek. En dan wanneer jy hom kry, gaan jy hom waardeer, jy gaan hom oppas. Dit gaan so lekker wees, jy weet, daai delayed gratification ding, en jy gaan hom nog lank hou. Dis wat goedheid is. Dit sien die groter, langer welstand prentjie, iets wat jou los en toerus vir die lewende vorentoe. Dit is nie net lekker lekker nie. En dis nou waar die sondeval inkom. Adam en Eva. Oh my word, toe hulle daai vruggie gebyt het, deel van die gevolg was ons onafhanklikheid, ons selfstandigheid. Nou wil ons definieer wat goed is vir ons, wat ek dink goed sal wees vir my, en 'n goeie God sal doen wat goed is vir my. En hy sê, nee. Ek vat jou deur lekker dele, maklike dele en deur moeilike dele, want dit is goed vir jou. Dit bou karakter. Dit maak jou rein. Dit skaaf daai stukkies klip af en al daai, né? Dis wat goed is vir jou, want hy is lief vir jou. En jy sit met dieselfde job as wat hy het, die goedheid, die vrug van die Gees in jou. Lei my nou na Galasiërs 6 vers 9. Moenie moeg raak om goed te doen nie. Op die regte tyd sal jy maai as jy nie verslap nie. Net soos God nie moed opgee met jou wanneer jy 'n stinkhouding het in die moeilike tye. Hy aanhou om te doen wat goed is vir jou. So doen jy dieselfde vir ander. As die Here vir jou lei, die lekker dele maar ook die moeiliker dele, dan you stick to your guns. Moenie moed opgee nie. Maak nie saak of mense kwaad raak vir jou en of hulle dit waardeer nie, dis irrelevant solank die Here tevrede is met wat jy doen. Is jy besig om die vrug van die Gees, goedheid, uit te leef en om mense te seën vir ewig vorentoe. So daar het jy dit. Goedheid, vrug van die Gees nommer 6.